Goeiedag. Ons groet julle hierso van die Seepunt Promenade waar almal in die oggend stap. Terwyl mense so stap, wonder ek vanmôre, wat is die waarde van die mens? Die afgelope tyd lees ons van 'n nuwe soort kriminele aktiwiteit en dis waar hulle mense ontvoer en dan 'n losprys vra om hierdie mense dan weer vry te laat. En ek wonder vanmôre, wat sal my prys wees as iemand my ontvoer? Annelie het gesê ek moet maar net myself bly en dan sal die mense my maar laat gaan. Hulle sal nie met my kan huishou nie. Maar dis nou net op 'n ligte noot. Ek wonder, wat is die waarde van 'n persoon en wat is jou losprys? Persoon wat dalk ryk is en wat dalk baie besittings het, se losprys sal dalk hoog wees. Maar op hierdie promenade is daar soveel bedelaars. Die mense wat die lewe te veel voor geword het. Ek wonder, wat sal hulle losprys wees? Ja, hulle is eintlik maar vir ons 'n bietjie, jy weet, iets waaroor jy struikel en jy wens hulle was nie daar nie. Miskien het hulle geen losprys nie. Maar God het 'n losprys vir elke mens bepaal en dit bepaal jou waarde. En weet jy wat is jou losprys? Jou losprys is dat Jesus Christus aarde toe gekom het en vir jou kom sterf het. Daar is 'n Engelse sinnetjie wat sê "worth to die for". Hy wou jou so graag gehad het. Hy wil so graag die prys betaal het dat hy vir jou gesterf het. Onthou dit vandag. Jy is waardevol. Geniet jou dag. Amen.